Die huwelik is vir God so belangrik. En ek wil 'n bietjie met jou daaroor gesels. 'N Bietjie dieper delf in die woord wat dit aan betref. Die huwelik word aangeval deur die bose, deur die wêreld, daar's 'n aanslag op dit wat die Here geskep het. En daarom moet ons 'n bietjie daarna spesifiek gaan kyk. Daar's soveel mense wat skei en nie besef wat se boodskap hulle uiteindelik oordra na die wêreld toe nie. Ek gaan saam met jou lees 'n gedeelte en ek wil hê jy moet 'n stuk verwagting en opgewondenheid saam met my reis en ontdek iets wat ek dink jy dalk nog nooit gehoor het nie. Ek wil saam met jou lees die gedeelte wat Jesus met sy disippels die laaste pasgemaal het. En ek gaan nie alles lees nie, is Matteus 26 en net so 'n paar verse spesifiek daar lees en wat ons dan gaan aansluit by die huwelik en hoe belangrik dit vir Vader God is. En terwyl hulle eet, neem Jesus die brood en al wat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan sy disippels en sê: "Neem, eet, dit is my liggaam." Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle en sê: "Drink almal daaruit, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. Maar ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit meer van hierdie vrug van die wynstok drink nie, tot op daardie dag wanneer ek dit met julle nuut sal drink in die koninkryk van my Vader." En nadat hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan na die Olyfberg. Nou gaan jy beslis vir my vra, nou wat het die nagmaal nou met huwelik te doen? Wag net so 'n bietjie. Ontdek saam met my. Die huwelik is 'n baie sterk metafoor, beeld in die Bybel. Van die Ou Testament af, dwars deur in die Nuwe Testament tot aan die einde van die Nuwe Testament. Loop dit soos 'n goue lyn deur dat God in 'n huwelik met sy volk, met sy mense wil tree. Ag, ek gaan sommer so 'n paar verse lees. Ag, ons sien die gedeeltes uit in Hosea, nê? Hosea wat moes trou spesifiek met 'n ontugtige vrou, met 'n prostituut. En die toepassing wat die Here daar gemaak het om te sê, maar dit is 'n teken van ek wat met my volk wil trou, maar hulle is ontrou aan my. Maar Jesaja verwys kort daarna. Ek gaan sommer nou lees Jesaja 54 vers 5. Daar staan: "Hy wat jou gemaak het is jou man. Sy naam is die Here, die Almagtige, die Heilige van Israel is jou verlosser. Hy word die God van die hele wêreld genoem." Jesaja 62 vers 5. Soos 'n jong man met 'n meisie trou, sien jy, dit word hierdie beeldspraak gebruik. So sal jou volk jou syne maak en vir jou sorg. Soos 'n bruidegom bly is oor sy bruid, so sal God oor jou bly wees. Ja, en Matteus, Jesus verwys baie daarna dat hy die bruidegom is en sy volk, sy mense wat hom volg, sy bruid is. Matteus 9 vers 15, Jesus antwoord hulle: "Kan die bruilofsgaste dan terug solank die bruidegom nog by hulle is? Maar daar kom 'n tyd wanneer die bruidegom van hulle weggeneem sal word en dan sal hulle vas." Dit het hy gesê toe hulle vra, moet ons nie dan nou vas nie? Daardie gedeelte. Johannes die Doper in Johannes 3 op 'n stadium verwys na Jesus as die bruidegom. Hy sê: "Julle is self my getuies dat ek gesê het ek is nie die Christus nie." Dis nou Johannes die Doper, nê. "Ek is maar net voor hom uitgestuur. Die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort." Kyk, hy verwys na Jesus. Maar die vriend van die bruidegom, hy verwys na homself, staan en luister of hy kom en is baie bly wanneer hy die stem van die bruidegom hoor. Ag, die wonderlike is. En hopelik gaan ons daarby kom. Gaan ek op 'n stadium met jou 'n bietjie gesels oor Sinaï en wat by Sinaï gebeur het waar Moses die middelaar was tussen God en die volk en daar spesifiek die taal wat gebruik is en alles die praktyke wat daar gebesig is,
tussen God en sy volk was praktyke van 'n huwelik wat tussen God en sy volk gesluit is. So dit loop die hele Bybel deur. Deuteronomium 6, wat die Shema Israel is, wat die Heer liefdestaal gebruik en sê daarom moet jy die Heer jou God lief hê met jou hele hart, siel, verstand en al jou krag. En ja, die vraag is hoekom? Hoekom loop dit so sterk lyn? Hoekom is die huwelik, bruid en bruidegom, so belangrike beeld in die skrif? En uiteindelik wil ek hê jy moet weet dat daardie kameraadskap, daardie vriendskap, daardie intimiteit van 'n huwelik, daardie toewydende verbintenis, daai commitment, as ek die woord kan gebruik, wat tussen 'n man en 'n vrou is, dit is wat God soek van my en jou. Hy soek daai selfde hart, hy soek daai selfde emosie, hy soek daai selfde intimiteit. Hy soek nie reëls nie, hy soek intimiteit, hy soek 'n hart. Hy soek nie godsdiens nie. Hy soek verhouding. Hy soek huwelikstrou. Hy praat op 'n stadium in Johannes 15 van die eenheid tussen man en 'n vrou. Ag, so kan ons aangaan. Maar as ons nou oor huwelik gesels, dan moet ons 'n bietjie gaan kyk, maar hoe het die mense in die tyd van Jesus getrou? En dit is mos waarvan ek hou om so 'n bietjie dit te gaan navors. Nou ek wil hê jy moet vir jouself 'n prentjie maak. Sien die storie afspeel as ek dit op 'n manier verduidelik. Nou, onthou, Joodse seuns het ongeveer van 18 af kon hulle trou tot 20. Jy moes al nie veel ouer geraak het as 21, 22 hierdie in daai omgewing behoort jy dan nou te trou. Dit was nou wat die kultuur gewees van die dag. Maar die meisies, hulle was so van 14 af kon hulle trou. En ja, so in 'n dorpie byvoorbeeld of in 'n buurdorpie sou hierdie jong man, hierdie meisie, en miskien het hulle mekaar al 'n bietjie raak geloop in die straat, en miskien het hulle al gevoelendheid gehad vir mekaar, maar daar was nog nie eintlik veel praat en 'n verhouding te sprake gewees nie. As die jong man ernstig begin voel oor hierdie meisie, dan was daar sekere kulturele praktyke wat moes volg. En luister baie mooi na. Dan het hy byvoorbeeld na sy pa toe gegaan en sê pa, daai girl, daai meisie, ek dink ek wil met haar trou. En dan het die pa hom gevat. 'N bietjie met sy seun daaroor gepraat, is jy seker? Is jy baie seker? En hy sê ja pa, en dan sê die pa, kom ons gaan kuier by haar pa. En dan gaan die pa en die seun en dan gaan kuier hulle nou by die meisie se pa. Heel moontlike afspraak gemaak, ek weet nie hoe dit in daai tyd spesifiek gewerk het nie. Maar dan, die eerste deel van hierdie kuier, het dan te doen met die pa van die seun en die pa van die meisie, wat nog nie in die vertrek is nie. Die seun sit daar, hy hou sy mond, hy bly maar stil, en die twee pa's begin beraadslag. Hulle begin praat, waaroor praat hulle? Hulle praat oor die prys van die bruid, die bruidsprys. Hoekom sal ons sê? Maar om te sorg vir haar familie, as sy dan nou uit haar familie uit weggeneem is. Want sy is baie werd, 'n meisie, 'n dogter is baie werd vir 'n familie. En as sy weggaan, dan is daar absolute leemte. En dit was maar in die kultuur so gewees, dat daar dan 'n bruidsprys betaal moet word, want sy is baie werd. So die twee pa's, hulle is besig om te beraadslag en ooreen te kom. Wat is hierdie bruidsprys aan die einde van die dag? En as die pa's tot 'n vergelyk gekom het, sê die dogter is soveel werd, en die seun en die pa moet uiteindelik dit nog gaan bymekaar maak, nê, om te betaal voordat daar 'n huwelik kan wees. Maar as hulle ooreen gekom het, dan was daar 'n beker wyn. En dan het die pa van die jonge dogter dit geneem en daar uit gedrink. En dan het die pa van die seun ook die selfde beker geneem en daar uit gedrink. En dit was 'n teken dat hulle nou 'n kontrak met mekaar gesluit het aangaande die bruidsprys. Maar uiteindelik, op daardie moment, dan verskuif die fokus heeltemal. Op daardie stadium sal die pa van die dogter dalk die dogter
inroep. Ach, ek dink sy weet al klaar wat daar ingegaan het. Heel moontlik het sy al agter die deur in die skrifies heel moontlik deur geloer en gedink sy weet wat op pad is. Maar dan is dit na die seun toe verskuif en die pa van die seun sal dan die beker gevat het en hy gee dit vir sy seun wat so onthou gesê het so ongeveer 20 jaar oud wees. Dan drink die seun uit hierdie beker om ook te sê dat ek stem saam met hierdie kontrak tussen die twee paas aangaande die bruidsprys. Hy drink daaruit, hy bevestig as het ware hierdie ooreenkoms, hierdie verbondsooreenkoms kan jy sê. En dan op daardie stadium is daai meisie al ingeroep, sê hy ongeveer 14, 15 jaar oud. En dan sal hierdie seun die beker vat en hy sal dit na haar toe rig en vir haar dit so hou en sê, hierdie beker bied ek vir jou aan. Dit is al woorde wat hy sê. Wat beteken hierdie woorde? Hy sê hiermee, ek het jou lief, ek gee my lewe vir jou, sal jy met my trou. Maar onthou, hy het net gesê, hierdie beker bied ek vir jou aan. Maar dit was in die kultuur van die dag gewees, op daardie oomblik, op, het die meisie geweet, dit is 'n huweliksaanbod. Nou, op daardie stadium, as die meisie die beker geneem het, en sy drink uit die beker, dan aanvaar sy die aanbod, en sê sy daardoor, ek aanvaar jou lewe wat jy vir my gee, ek gee my lewe ook in ruil vir jou terug, ek is vir jou lief, ek sal met jou trou. Maar sy hoef dit nie te sê nie, sy hoef net uit die beker te drink. Sy kon natuurlik kies om nie uit die beker te drink nie. Dit het gebeur en as dit gebeur het, dan is daar net verder geen verbond nie en die hele gedoente is ongedaan. Maar onthou nou, op daardie moment, as sy uit die beker uit drink, nadat hy gesê het, hierdie beker bied ek jou aan, dan is hulle verloof. Van daardie moment af, is hulle verloof. Maar nou moet ons eers gaan kuier weer, by hierdie instelling van die nagmaal. Jesus en sy disippels sit met die laaste pasgamaal, sit hulle daar die donderdag aan. Dit is net die dag voordat hy gekruisig is. Herdenk hulle die pasga wat heen wys na die bevryding uit Egypte uit. En deel van hierdie pasgamaal is 4 keer word 'n beker omgestuur aan die deelnemers van hierdie pasgamaal. En elkeen van hierdie 4 keer as hulle uit die beker uitdrink het te doen met 'n belofte wat God gemaak het aan die volk. In Egypte, ja, dit staan in Exodus 6 vers 5 tot 8, hoe hy beloftes vir hulle gemaak het, hoe hy hulle sal red uit Egypte uit spesifiek. Nou dit is baie belangrik op hierdie stadium om te weet dat die derde beker wat gedrink is, genoem is die beker van verlossing. Ek bedoel, daar was 'n beker van ek sal julle uitbring uit Egypte uit, daar was 'n beker van ek sal julle vry maak, daar is 'n beker ek sal julle verlos, daar is 'n beker gewees van, as hulle dit drink, dan herdenk hulle dit mos nou nie, wat hy gesê het, ek sal julle myne maak, maar by hierdie derde beker spesifiek, wat hulle moes onthou, nadat die Here hulle verlos het uit Egypte, kom Jesus en hy sê nie dieselfde woorde wat hulle altyd gesê het uit Exodus 6 uit nie. Hy gebruik op hierdie stadium ander woorde. Hy gebruik woorde en hy neem die beker en hy maak het van toepassing op homself. En ek wil hê jy moet nou baie, baie mooi hoor. Hy sê, drink almal daaruit, dit is my bloed. Die bloed waardeur die Nuwe Testament of die verbond beseel word, wat vir baie vergiet word tot vergewing van sondes. Nou onmiddellik toe hy dit doen, toe besef die disippels, maar hier is daar nou iets anders besig. Hulle weet op hierdie stadium, nou, hulle weet dit intuïtief, hulle dit beleef, hulle dit bely, dat hy die Messias is.
Hulle het al gehoor dat hy gesê het hy gaan sterf. Maar hulle dink dan seker nie nou of in hierdie tyd spesifiek nie. Maar hier een ou gebruik wat al die donkie jare gebruik is, die pascha, maak hy skielik van toepassing op homself en hy praat van sy bloed en hy praat van een verbond en hy praat van een beker en hulle moet uit hierdie beker uitdrink. En ek weet nie of al die disciples dit op daai stadium gevang het nie. Maar net die manier hoe hy die woorde gebruik het en dit op hom van toepassing maak het en verwys het na een verbondsooreenkoms, het hierdie disciples geweet, ten minste van hulle, en onmiddellik verstaan. Maar dit is mos 'n huweliksaanbod. Dit is waarmee Jesus hier besig is. Wat sê Jesus eintlik? Hy sê, ek het julle lief. Ek gee my lewe vir julle. Sal jylle met my trou? Elke keer as ons nagmaal gebruik, elke keer as ons, as jy en ek die beker neem, en ons gebruik die wijn, dan sê ons, maar Here, ons sal met u trou. Ons gee ook ons lewe vir u. Ons is ook lief vir u, ek is ook lief vir u. Dit is wat jy sê, as jy deel het aan die nagmaal, as jy drink van die nagmaal, dan sê jy, jy is verloof aan die bruidegom, Christus Jesus. Is dit nie fantasties nie? Weet julle, en dan lees ons in vers 30. Nadat hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan Olyfberg toe. Wat het hy daar gaan doen? In Getsemane ingegaan, en daar is hy gevange geneem. Hy staan op van die tafel. Hy staan op van die verlovingsgeleentheid. Waar hy sê, ek gee my lewe vir julle. Ek lê my lewe af. Ek wil met julle trou. Ek het julle lief. Staan hy op en hy gaan betaal die prys. En hy gaan sterf aan die kruis op Golgotha na erge, erge lyding. Ek wil vir jou sê, ons is in die tydperk van verloving. Ek wil hê, jy moet anders te oor die nagmaal dink, as jy weer nagmaal gebruik. Het is een herinnering daaraan dat ons verloof is. Maar nou is ons nog nie klaar nie. Jy sien, wat het gebeur, as die meisie uit die beker gedrink het, en sy het daarmee gesê vir die jong man, ek aanvaar jou lewe, ek gee my lewe ook vir jou, ek het jou lief, ek sal met jou trou, en hulle is verloof. Op daai moment, wat is die volgende woorde van hierdie jong man, wat nou verloof is? Hy het gesê dan, ek gaan nou na my pa se huis toe, om vir ons plek gereed te maak. Klink dit vir jou bekend? Hy het nie net dit gesê, hy het gesê, en as hy klaar is, dan sal ek terugkom en jou as my vrou neem en dan hou ons bruilof. Klink dit vir jou bekend? Jesus sê op een stadium in Johannes 14, sê, in die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was, sal ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Hoor hoe praat een bruidegom, iemand wat verloof is. Nou ja, dan het die jongman en sy pa na die geleentheid gegaan na die pa se huis toe. Dit het so gewerk dat die seun bou dan aan die huis van sy pa. Bou hy dan sy huis, aan die bestaande huis. En dit word later een groot kompleks, as die pa hele klompie seuns het, en hulle trou so met tyd, dan word daar aangebou, en daar sal ook een sentrale binneplein gewees het, wat hulle dan so om, waar daar familiebijeenkomste gehou is, en saam geëet is. Dit is een insula, specifiek genoem in daar die tyd. En hier het die familie saam met mekaar geleef en hulle lewens met mekaar gedeel en waardes op mekaar afgedruk. En dit verwys natuurlik eindelik in baie opsigte hoe
ons eintlik as kinders van die Here ook vandag nog moet leef. Ons lewe so in, as individue, maar ons moet met mekaar te doen hê. Jy weet dat ons waardestelsels wat deur Christus gevorm is op mekaar kan afdruk, maar daaroor gesels op ons op 'n latere stadium. Nou kort, kom die seun dan. Hy het aangebou en hy het nou al mooi gemaak, maar hy wil hom nog graag bruilof hou. En dan kom hy na sy pa toe. Sy pa moet 'n bietjie inspeksie kom hou. Ek dink hierdie plek is nou klaar. Ek dink die bruid kan maar kom. Sy kan maar kom. Dan kom die pa, daar hou hy inspeksie en sal hy sê, "Nee, ek dink hier so nie, jong. Hier as dit ek was, sou ek nog 'n bietjie daai gedoen het en ek sou nog 'n bietjie so reggemaak het." Maar as die pa op 'n stadium dink, "Maar hierdie plek is nou perfek vir die bruid." Dan sê my seun, jy kan maar gaan. Jy kan maar jou bruid gaan haal. Nou ja, weet jy, oor die algemeen het hierdie tydperk so 6 na 9 maande geneem. Selfs partykeer langer. Niemand het die presiese tyd geweet wanneer die bruidegom kom nie. Hy kon enige tyd kom. Ek bedoel, dink sommer aan die gelykenis van die 10 maagde, nê, waar daar in vers 13 staan, waak dan om julle die dag en die uur nie weet waarop die seun van die mens kom nie. Dit was daardie tyd so, ons weet nie wanneer Jesus kom nie. Jesus verwys self daarna in Matteus 24 vers 36 op 'n stadium as hy sê, maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele in die hemel nie, net die Vader alleen. Want net Vader kan sê, seun, nou kan jy jou bruid gaan haal. Terwyl die seun so in aanbou was, is hierdie verloofde meisie steeds by haar ouers, met sy intensief en passievol voorberei vir die bruilof, wat mos nou enige tyd kan aanbreek. Ja, hulle het dan seker so 'n gedagte gehad van die tyd en sovoorts, maar sy moes heeltyd intens gereed wees, want die bruidegom kan enige oomblik kom, en dan moet almal reg wees. En daarom was alles altyd reg gewees vir die fees, vir die bruiloftyd. En intussen het die jong meisie, hierdie jonge dame geleer om, ja, sy het haar trouklere gemaak en sy het geleer om huis te hou, want sy moet dit mos nou daar by haar huis en so in die kultuur ook gaan doen net spesifiek. Maar haar intensiteit en haar dringendheid en haar passie, die voorbereiding wat sy gemaak het, het ander na haar gekyk en geweet, maar weet jy, dit was haar liefde en die passie vir die bruidegom. Hoe meer gereed sy was, hoe meer besig sy was, hoe meer sy geleer het en reg is dat hy enige oomblik kan kom, het haar passie en haar liefde verraai, as het ware, na vore gebring vir die bruidegom. Wat vir my baie interessant is, in daardie tyd, as sy nou verloof is, het almal dit mos nou in die dorp geweet. En dan, as sy byvoorbeeld so in die straat afstap, of dalk 'n bietjie gaan inkopies doen vir haar ouers, dan het mense na haar verwys as een wat gekoop is met 'n prys. Hulle sou gesê het, "Ai, sien julle daai een? Sy is daar mooi en netjies en gereed. Kyk hoe netjies is sy. Sy is mos een wat gekoop is met 'n prys." Dit laat dink my natuurlik ook aan 'n teks in die woord 1 Korintiërs 6 vers 19 waar Paulus skryf: "Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet dus God in julle liggame verheerlik." Nou wat dan gebeur het, dan as die bruidegom dan kom, dan het dit omtrent as volg gebeur. Hy kon enige tyd kom, hy kon in die nag kom, hy kon in die dag kom, enige tyd, wanneer hy wou, as sy pa mos nou toestemming gegee het, kon hy met sy gevolg kom op pad na die bruidshuis toe. En wat dan gebeur het spesifiek, het iemand vooraf 'n shofar geblaas en daar was 'n geraas en hulle sê, "Hier kom die bruidegom." En daar moes almal maar net gereed wees. En wat dan gebeur het, dan het die bruidegom van daardie tyd gekom tot by die deur en kamer van die meisie. Hy het geklop en gesê dit is hy, sy het oopgemaak. Hy het ingegaan by haar en dan het hulle gemeenskap gehad.
En nadat al die mense staan buiten, en nadat hulle klaar was, het hulle uitgekom, hand aan hand, en dan het die bruilof begin. Dit is wat gebeur het. Ek hoop jy het gesien, as die Bybel deurspek is, met die beeld van die huwelik, hoe belangrijk die huwelik vir die Here vandag nog is, dat het heen wys na hierdie liefdesverhouding wat God met ons begeer. Hierdie intimiteit, hierdie kameraadskap, hierdie vriendskap, hierdie commitment, hierdie toewijdende verbintenis aan mekaar. En dat die huwelik nie uitgedien is. Het is een leen dat die huwelik uitgedien is. Die huwelik wys juist heen na Christus en sy liefde vir ons. Maar ek wil hê drie spesifieke dinge wat ek op my hart het, oor die nagmaal. Ja, die nagmaal wat ons allemaal deel aan het, is een onthou ete. Dit is een waarborg, so seker as wat jy die wijn en die brood gebruik, het Jezus vir jou gesterf. Dit is een waarborg dat ons aan Christus behoort en aan mekaar behoort. Dit wys heen dat hy weerkom en vir ons kom haal. Dit is een vreugdefeest, dit is een dankie sê feest. Ons kan het so opnoem wat die nagmaalse betekenisse al is. Alles wat jou leraar al vir jou geleer het, maar ek wil hê jy moet van nou af dink daaraan dat dit is een verlovingsgeleentheid. Elke keer wat jy herinner word dat jy verloof is. En daar is een bruidegom wat gereed maak en hy is op pad. En hy kom vir jou haal, want jy is net vir hom te kostbaar. Jy is net vir hom te veel werd. Want hy het jou duur gekoop en dit is die tweede ding. Jy is duur gekoop. Weet jy, hoeveel is jy werd vir Christus? Ek wil vir jou sê, jy is soveel werd vir Christus. En ach, ek wil nie net ou clichés gebruik uiteindelik nie. Maar jy is soveel werd vir Christus, dat al was, sou jy die enigste persoon op aarde gewees het, dan sou Christus steeds vir jou gesterf het. So belangrik is jy vir hom. En sy bloed het gevloei, hy het gaan sterf, hy het die prijs gaan betaal. En ek wil hê, jy moet met daai besef leef. Weet julle, ons kan so makkelijk verdwaal en voel, dink ons is niks werd nie, maar jy is een wat duur gekoop is. Mag jy in die straat loop met hierdie identiteit. Jy is gekoop met 'n prys deur die God van die heelal, deur sy seun Jesus Christus. En in die laaste ding, ons moet gereed wees. Ons moet gereed wees. Ons moet nie toelaat dat die wêreld en die Satan ons beroof van tyd en intimiteit met God nie. Dat ons met hom tyd spandeer en met hom gemeenskap het, as het ware intimiteit het. Wees gereed, maar wees ook gereed in terme van om heeltyd besig te wees met dit wat hy aan jou toevertrou het. Waar jy ook al is, moet jy die gawes, die talente wat die Here vir jou gegee het, investeer, implementeer, sodat die grond, as het ware, voorberei kan word vir sy koms. En ek dink dit is die manier om gereed te wees, soos wat hy op een stadium gesê het, as hy kom, gaan die party wat net sit te wag en niks doen nie, en party gaan op die land besig wees om te werk. Mag jy gereed wees. Moenie dat mense jou verhouding of omstandighede jou verhouding van Christus steel nie. En jou dienswerk en jou omgee en jou deernis nie. Wees gereed, wees besig en hy sal kom en my en jou kom haal.